Hoor jy, die laaste oujaarsaand wat ek sonder jou deurgebring het, voor ons by mekaar was, het ek in Kleinmond deurgebring. Weet jy hoe lyk hy lagoon met die bruggie oor? Dis so gedaan. Okay. Nou as dit donker is, dan lyk dit nog erger. As jy oujaarsaand kry wat die volmaan is. Dis hoekom hulle kampdagklappers skiet. Oh, vir die lig. Ja. Dis nou hulle verskoning. Maar dis eintlik 'n pestilensie vir die diere. Maar in elk geval, daar by Kleinmond, ons daar by my tannie gaan bly. En toe is die aand hier by Elfie se kant afgegaan na die lagoon se kant op. Ja, as mens nou obvious 'n bruggie oor die lagoon. En hier van 11:30 toe kom die mense by menigstes kom hulle oor die bruggie gestap. Hulle gaan nou beach toe, want hulle gaan nou die klappers kyk. Die klappers kyk. Wat so onding is. Maar in elk geval, nou ons die bruggie loop nou so half so bo. En nou hier waar hy by die ander kant van die lagoon, die seekant van die lagoon kom, daarso kan jy so half onder die bruggie in staan, dan staan, ons het sommer koeldrank gestaan drink. Ons het sommer hierdie foambekertjies gehad. Toe staan ons daar so half in die donker. En gesê, nou dink ek maar myself, die mense kom daar oorgestoom. Tussen hulle moet daar seker 'n Piet wees. Of 'n Jannie. Of 'n Blekkie. Dan steek ek my net by kop so hier by die bruggie en dan roep ek, Piet! Dan stop 'n ou daar so. Kyk hier om as ek weer weg hier agter die brug. Staan die ou ruk. Hy sê nie een wat hom geroep het. Hy roep ek weer, Mary! Of Maria! En my suksessyfer is so 70%. Dat ek hy naam raak roep. Blekkie! Staan hy nou, kyk. Hier roep nog vir my. En dan wil ek by 'n papie lag wat die is gek. Right, nou staan ek mos nou half my enkels hier in die lagoon se water. En in elk geval, daar kom 'n ou verby. Lyk of hy 'n hoepel in sy been of iets het. Ek roep, Oscar! Hy ding hardop al aan, hy stop nie. Nou staan ek in die lagoon met my foambekertjie. En ek skep so hier van die lagoon se water. Stap my op die bruggie op. Maar ook nie ver in die bruggie in nie. Hier kom 'n ou, ek sien hy is lekker warm. Ek sê, yes, kom ons drink 'n dop op jou, ja. Hy is ook nie hoe nie, hy vat die bekertjie met my. Toe hy hom so maak, weg is ek. Ek het nie baie gesien nie, ek het net gehoor. Dis mos pus nie. Ek is al met die brug. Waar is hy man? Waar is hy man? Waar is hy man? Waar is hy man? Hy soek vir my. Oei,